Hi, ek is Jacomarie van die Herald en vandag het ons munisipale maandag. Ek is vandag hierso by Gerry, 'n inwoner van Wheatlands wat kla oor die slaggate voor die laerskool in pad nommer 6. Hi, ek is een van die mense wat hierso by Rand van die bly loop. En ons is moeg vir hierdie slaggate. Ons verloor ons karre. Kinders hierso by hierdie skool gaan gestamp word een of ander tyd met hierdie potholes. Dit kan nie meer so aangaan nie. Die munisipaliteit vul dit op met sand wat net wanneer hulle wil. Hulle maak dit reg beteer. Dis waarvoor mense ry in Texas betaal. Die straat by die huise moet reg gemaak. As mense hulle bel al die munisipaliteitsnommers bestaan nie of dit lyn het of die mense op die ander kant weet nie hoe om Engels te praat of Afrikaans. Dit kan nie meer so aangaan nie. Mense moet nou begin saam staan hierso en hierdie begin weg. En die krag in Wheatlands is net so erg. Laasweek sit ons 2 dae sonder krag. Ons het reeds 16,000 rand computer verloor deur dit. Ek meen, wie betaal vir al die skade? Nie die tech, nie die government, want hulle pak het veel.